Ons is by die sewende tegniek. Ons is by die sewende tegniek. Welkom by die sewende video van sewe basiese tegnieke om my Bybel te hanteer en om Bybelstudie te doen. Hierdie is vir oud en jonk en hierdie is bedoel om jou te help om die Bybel makliker te doen. Die Bybel is bedoel vir almal. Die Here wil met almal praat en ek wil nie hê jy moet hier stop nie. Jy moet die volgende video kyk waar die bonus video is waar ek vir jou gaan sê wat om te doen, hoe om te begin en watter boeke om te lees. Is jy reg daarvoor? Kom ek lees vir jou eers twee verse. Nou, die sewende tegniek is: lees die Bybel vir lewensverandering. Lees die Bybel sodat jou lewe verander. Dit help nie jy lees uit die Bybel vir akademiese belang nie. Ek en jy moet die Bybel lees sodat ons lewens verander. Jakobus 1 vers 22 tot 24 sê: "Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor of net lees nie, anders bedrieg julle jouself. Iemand wat net die woord aanhoor en dit nooit doen wat dit sê nie, is soos iemand wat vir sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself en hy gaan van die spieël af weg en hy vergeet dadelik hoe hy gelyk het." Sien jy hoe belangrik dit is dat ons die Bybel moet doen? Ons moet die woord lees, hoor, bid, vinnig lees, nie haastig nie, stadig lees, deeglik lees en dan vir die Here in gebed vra: Here, wys waar moet ek my lewe verander sodat dit meer in lyn is met die woord. Hoor Romeine 8 vers 29. Hy, dis God, het ons bestem om gelykvormig te word aan die beeld van sy seun sodat sy seun baie broers kan hê waarvan hy die eerste is. Met ander woorde, die Heilige Gees gaan die woord gebruik in jou lewe en in my lewe sodat ek en jy meer en meer kan word soos Jesus. Dis die punt van die Bybel. Dis die hele punt van die Bybel, is sodat ek en jy meer en meer kan word soos Jesus. Ek dink so, ek's mal oor Johannes die Doper se woorde in Johannes 3 vers 30 waar hy sy bediening aflê en sê: "My hoofstuk is nou verby. Dis die hoofstuk van Jesus. Hy moet meer word en ek moet minder word." En hierdie is my gebed ook wanneer ek Bybelstudie doen. Here Jesus moet meer word in my lewe en Johan moet minder word. Ek wil die vlees kruisig. As ek verstaan dis die doel van die Bybel, dis juist die hele punt sodat ek 'n beter verhouding met die Vader, 'n beter verhouding met die mense om my, dat ek meer en meer kan word soos Jesus. So dis die doel van Bybelstudie, om my lewe te verander om meer en meer te word soos Jesus. Dis dit. As ek hierdie sewe basiese beginsels verstaan, as ek hierdie sewe tegnieke toepas in my lewe wanneer dit kom by Bybelstudie, dan gaan die woord my lewe radikaal verander. Nou, in die volgende video gaan ek met jou praat en dis die bonus video. Waar moet ek begin wanneer dit kom by Bybelstudie? Sien jou nou weer.